Ons gaan vandag aan ons gaan vandag bietjie is vanoggend Pinksteroggend. So ons gaan 'n bietjie praat oor Pinkster vandag. En ons gaan praat oor die tema om te wag. Nou dadelik as jy nou dink aan wag, het jy nou hierdie persepsie in jou gedagtes. En ek gaan eers gou vir jou roep wat wag nie is. Nou, van julle ouwe gaarte sal nou weet in die Pinkse kerk, ek weet nou so stel, die begin jare het mense hierdie verwagting gehad, dat as daar Pinkse is en jy kom by Pinkse kerk, dan sit hulle die ligte af, want dan soek hulle die Heilige Gees, kan jy jou soeens gehoor. Dit was in die begin baie lang begin jare het hulle dit gedoen. Vandag sit ons ligte af vir 'n boon factor. Maar daai tyd het hulle geglo jy sit die ligte af om die Heilige Gees te soek. Maar so het dit ingegaan en ons het hierdie persepsie rondom wag. Want ons gedink want wanneer ek wag, wanneer die pastoor praat ons gaan wag op Pinkster, dan dink ons ons moet wag vir 'n sekere gebeurtenis. Ons wag vir 'n sekere gevoel. En baie keer met saam met hierdie verwagting het hulle hierdie liedjies gespeel en hierdie liedjie oor en oor en oor en oor gesing. Laat my nogal dink aan 'n liedjie soos laat die gees val en dat hulle gesing laat dit val en dit val en dit wil nie val nie. Maar dit is wat ons 'n persepsie het rondom die Heilige Gees verwag. Nou ons gaan vandag 'n bietjie kyk oor hoe om te wag. Maar wat in die regte konteks rondom die Heilige Gees werk in ons lewens. En ek wil jou vat na die Bybel toe, Handelinge 1 vers 4 tot 5, waar Jesus vir hulle sê, bly wag op die gawe wat die Vader beloof het, soos julle van my gehoor het. Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal binne 'n paar dae met die Heilige Gees gedoop word. Nou, ons leef vandag in 'n kultuur waar wag nie 'n maklike oefening is. Vir sommige van ons is dit hierdie plek van tyd vir ons. Ek kan nie wag, ek is so ongeduldig. Jy sien net by supermarkte mense wat in rye staan. Jy sien dit by robots, as die ou net te lank vat om weg te kom van die goed, dat jy goed slaan, dan word jy getoet. Ons sien dit by die huis, as sekere take nie vinnig genoeg afgehandel word nie, of, so, ons sien dit oor ons. Want tyd is vir die mens, die is daar so kostbare aspek, dat ons nie wil wag nie. My lewe het so besig geraak, dat ek nie wil wag nie. Of, vir ander is wag, soos 'n woestyn, tussen waar hulle self bevind, en waar hulle heen wil gaan. En dit is waar die disippels hulle bevind het. Nou, wees gou 'n bietjie saam met my. Dink net 'n bietjie aan die disippels. Vir 'n paar jaar, loop hulle saam met Jesus. En Jesus vertel vir hulle van hierdie goed wat gaan kom. Hy wys vir hulle, hy doen ons twee vir hulle. Wat kan gebeur? En op die uiteinde sê hy, gewag. Dink net 'n bietjie waarop het die disippels hulle self bevind. Wat? Is dit nou? Of is dit nou nie? Hulle is 'n bietjie onseker oor hierdie hele ding. Want hierdie wagting werk nou nie. Jesus het nou gesê, hy gaan hierdie hele wêreld omkeer en nou sê hy vir hulle, wag. Jy sien, ons wag, ons almal wag op 'n sin, iets.
Nou, 'n lewe van wag nooi ons iets na uit. En dit nooi ons uit, hoor nou mooi, dit is 'n baie belangrike punt wat ek dink. 'N lewe van wag nooi ons na iets uit. En wat sal dit wees? En nooi ons uit om teenwoordig te wees. Want as ek en jy nie teenwoordig is in hierdie lewe nie, kan die Heilige Gees nie met saam met ons op pad stap. Jy sien wat ons het geleer in die kerk. Ek wag vir die werking van God. Ek wag vir die hemel. Ek wag dat God iets in my lewe doen. Dit maak my passief. Dit maak my dat ek niks doen nie. Ek wag mos. Ek sit die ligte af en ek wag. Jy doen tog iets in my lewe. En wag eintlik nooi ons om aktiewe lewe te leef. Maar wat is wag? Wag is iets soos om 'n saad te gaan plant. Wanneer jy daai saad gaan plant, gaan kyk jy nie, o ja, my familie is nou op hierdie ding wat jy becheck is. Het julle dit ook gekry? Wie van julle het dit nou geplant het? Maar jylle gaan kyk so nou en dan, nee. Maar toe jy dat die ding geplant het, is goed. Maar toe jy dat die geplant het, jy heel dag gestaan en kyk by hoe groei? Wie van jylle het heel dag gestaan en kyk hoe het groei? Niemand nie, hoekom nie? Ek moet nog myne plant, my wil weggeen vir kindertjies speel. Hoekom gaan kyk jy nie, wat jy weet, dat wanneer jy daar die saad besaai het, daar verwagting is, of sien jy dit nie, dit sal groei, is die werk van die Heilige Gees in ons lewens. Is 'n saad wat ek en jy moet gaan saai, want dit is iets wat gewag word, dat God wel besig is om iets in my lewe te doen, al sien ek. Die probleem is wat ons met verwagting geskep het om te wag, is ons wil dit gekoppel hê aan 'n fisiese man, 'n fisiese manifestasie, en dit het baie keer Pinkster geword in die kerk. Ons het hierdie Pinksterdienste gehou om 'n fisiese manifestasie te bewerkstellig, sodat ons goed kan voel omdat ons niks doen. Ja, wat is maar gedoen. Ons moet op 'n plek kom, waar ons baie keer iets in ons lewe, so dat ons kan goed voel, ja, die Heer is nog besig met my, ek sien dit, en ek wil dit in aanhaling teken sit, maar ek doen toch niks vir God se koninkryk nie. Maar dit gaan oor my. Hier week het ek nog als kwaai gewees, want ek gaan nog die kinders gaan haal, en terwyl ek nou daar sit en wag vir my kinders, om stop mense op plekke waar hulle nie stop op rooi geelstrepe. En iemand vra die persone, stop toe nou, dis dubbel, stop aan daai kant ook op rooi strepe, en die persoon kom stop hier weg voor my kou op rooi strepe. En die kar kan nie verby mekaar. En die een persoon kom en vaar vir die mense, maar wil jylle nie skryf. En hulle wil nie skryf. En ek staan toe daar en ek sê, weet jylle wat? Dit is precies hoe kom die mens dom is. So wat dit is. Ons dink ons is in tyd om, ek sê toe vriend, maar as ek sê, was ek bietjie kwaai. Ek sê, jylle dink jylle is in tyd om, ons dink ons is in tyd om. En jy gaan nie skryf, want jy dink jy is nie belangrijk. Alle mense kan maak, en waar nie oor, en dis precies die selde, rondom, wat ons net oor God, en die werk van God in ons woord is. Ons dink ons is so entitled, dat alles van God, rondom my moet gaan, dat ek nie hier lus het, om uit te gaan. Ach, jy weet,
'n tendens in die kerk en ek het dit nou die dag gesê is omdat ek nie wil nie, omdat ek nie tyd het nie, omdat ek nie lus het nie, word al my verantwoordelikheid, my roeping wat God vir my gegee het, kwyt sodat die Heilige Gees in my kan werk. En saam met my pad kan staan. Skuif ek op die pastoor af wat hy word ons betaal. Dit wat ek nie wil doen nie, dit moet die pastoor doen. En ek vrees die dag wanneer God met ons eendag voor ons gaan staan en hy gaan vra, wat het jy gedoen? Dan gaan jy nie sê, nee, maar ek was in Leeuwse kerk en ek het ons betaal met God gaan vra, wat het jy gedoen? Met dit wat ek, ja, maar jy het die talent het ek maar vir Leon gegee, jy weet, laat Leon het maar handel. God gaan vir jou vra, wat het jy met jou talent? Want dit, die Heilige Gees is werkzaam in elke een van ons lewe. En daar is 'n spesifieke doel hoekom hy jou geskaap het, sodat God se Gees ons help. So, ek wil afsluit. Pinkster is nie 'n jaarlikse gebeurtenis net na hemelvaart. Pinkster is deel van 'n leefwyse elke dag in ons as kinders van die Here se lewe. Elke dag moet ek wag op God se werking in my lewe. Ek moet gereed wees sodat wanneer die Heilige Gees by my is, ek gereed sal wees om bruikbaar te wees, om my ore luisterbaar te wees, sodat ek kan hoor wanneer God vir my stuur. Want hoekom is hierdie mense wag op die Heilige Gees? Sodat hulle 'n goeie tyd kan hê om die evangelie van God in jou werkstuk, in jou familie, in jou kringe waarin jy gaan begin. Dis waarom ek Pinkster. Ja, baie dankie. Dat ons bewus kan wees van die Gees wat elke dag sal met ons. Die pad stap om 'n instrument in die hand te wees. Dankie dat u Gees gestuur het sodat ons ingelig kan word en geleer kan word wie Jesus is in ons lewens. Bid ek vandag, Heer, dat Pinkster hierdie geleentheid sal wees waar ons teenwoordig sal wees om gebruik dat werkbare instrumente in die hand te wees. Stuur ons in die op die koninkryk uit te bring. Help ons mense wat gevul is met God se Gees.